Mensen, ek stuur die boodskap is maar net nou so uit met 'n prentjie, want dan kan ek dit op Facebook ook deel. Ek wil net gou vir julle sê, hierdie, daar's mense wat nou sê, ons moet saam staan teen die bloubloed mense en die Luciferians wat die wêreld wil oorneem, want niemand gaan ons help as ons nie onsself help nie, ons moet opstaan en ons moet terugveg. Ons is skape. Ons kan nie op die arm van die vlees vertrou nie. Die hele les van die Bybel is dat God het gewys hoe hy elke keer, as ek sê God sê ek Jesus Christus, het elke keer gewys hoe hy die Israeliete in die Ou Testament uitgelei het en hoe hy hulle vyande mekaar laat doodmaak het en alles. So ons maak staat op Jesus Christus, nou nog, hy het gesê in sy woord ons moet, so sy woord staan, daar is nie een ding van ons kan nie, Satanse kinders het al vir jare en jare al die banke, al die geld, al die wapens, als hulle self ingepal, en waar gaan ons dit nou terugvat? En luister baie mooi, ons is die klein minderheid man, ons moet bykie een wake up catch, hier is baie mense wat nie een clue het wat aangaan nie, die meeste mense lief sonde, hulle lief Luciferse wereld, hulle hou van sy systeem, hulle kies sy pad, maar hulle sê hulle dien Jesus, maar dis maar net om die gewete te sis, hulle dien een ander soort Jesus, die een wat sonde like, en dis die vals Christus, dis die een wat kom soos die engel van die lig, hy kom soos die groot geliefde, sê die Ascension of Isaiah boek, die Jesaja het gesê, hy gaan so kom, soos die groot geliefde, in die boek wat hy die Bybel uitgehaal het. So, moet nie dink, ons stuur nie hierdie waarskuwings uit, sodat ons nou kan opteam en terugveg nie, ons geveg is in die geest, is in gebed, die Bybel sê uitdruklik vir ons, julle stryd is nie teen vlees en bloed nie, hulle wil net nie hê, ons moet bid nie, want hulle weet as ons bid, luister God, en dan bars hulle elke keer, so ons moet bid, maar ons moet nie teen God se wil bid nie, jy moet nie stupid wees, en bid en sê, o Here, vat hulle allemaal weg nie, hy sal nie, daar die 7 jaar verdrukking moet kom, alles gaan gebeur soos die woord van God, jy moet seker maak, jy ken die Bybel, voor jy klomp snert bid, jy kan nie vir die Here net vra, Here, red al hierdie en spaar al daai en gaan teen sy woord nie, hy sê dan die Christene gaan sterf, hy sê hulle gaan onthou word vir hulle geloof in hom, ons kan ons dan nie sê, Here nie, moet dit nou nie dat dit gebeur nie, hy het klaar gesê, dit gaan gebeur en hy gaan dit toelaat, omdat die mens om hom ongehoorsaam was, tot op die nippertjie, en daarom gaan daar een wegraping wees, en gaan net die wat hulle lewens afgeleid, een kant in apart gelewe het, heilig gelewe het, in ander woorde klaar gesterf het, aan die self, wat die sonde so najaag, daai mense gaan weggeraap word, en dis nou eersdaags, enige oomblik, want die antichrist moet bekend gemaak word, so, moet nie dink ons gaan nie, as ons julle waarskie oor al hierdie goed, gaan dit oor om ander mense, as jy gered is, en die skoen pas jou nie, moet jy help om al die ander te waarskie in te bring in die ark in, dis ons lewensdoel, niks anders nie, maar as jy nie gered is nie, moet jy self ook bewe en bang word, want dan het jy baie rede om te bewe en bang te word, seënde dag, baie Jesus liefde.